Goedemorgen, lieve broers en zusters van Port Natal. Het is vandaag die 18e juli. En ons het meer as 'n week lang nou al onrus in ons land, plundering, groot verliese wat mense gelei het. En ons lands ekonomie het 'n groot slag gekry, daar gaan werkloosheid wees. En ons wil vandag bietjie aandag gee aan hoe ons reaksie, ons eerste reaksie, op hierdie saak moet wees. So kom ons luister saam na die woord van die Here in die erediens ook met gebed en met die liedere wat ons gaan sing en ons beleef Godse teenwoordigheid en ons vereer die Here ook dat ons nog die geleentheid kan hê om soos vandag rondom Godse woord by mekaar te wees. Op die boodskap wat julle gaan kry wat verwys na die preek in Johannes is daar die skakel na hierdie diens toe op YouTube. Daar is ook een skakel na een video toe, waarna ek gaan verwys in die preek, en dan is daar natuurlijk die skakel ook na die audio uitsending van vandaagse diens. Ek wil graag met die begin van die diens twee gedeeltes doen uit die woord van die Here. Die eerste noem ons ons aanvangswoord, en dit sluit aan vir my by die hele thema van die boodskap van vandag. Is nie lekker raak nie, ek het hom spesifiek gekies. En dis namelijk die tekst in 2 Timoteus 1 vers 7. Die gees wat God ons gegee het, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. Nie lafhartig nie, maar vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. Dan die seëngroet van Petrus in sy tweede sendbrief, die groet van die Here vir jou en vir my, mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees, deur julle kennis van God en van Jesus ons Here. Ons gaan nou 'n lied saam sing, ek nooi jy uit om saam te sing dat ons die naam van die Here groot maak. Die hele aarde juig. Hy klee homself in lig, en duisternis moet vlug. Begin en die einde, begin en die einde. Vader, gees die laag.
Ons gaan saam lees uit die woord van die Here uit 1 Korintiërs hoofstuk 1, maar voordat ons saam lees, kom ons bid eers saam. Almachtige God en Hemelse Vader, Here, in hierdie dag van onrus, in hierdie dag van onzekerheid en van angst en van bekommernis, kom ons maar net ons toevlug en ons kom naar U toe. U is vir ons die Here, die Almachtige God. U het alles gemaakt, Here, en U onderhou alles. En daar is ook een werking aan die gang, soos wat U woord ook vir ons sê, dat ons strijd niet teen vlees en bloed is nie, maar teen die bose geeste wat in die lucht is. En ons het ook nou ervaar wat gebeur as mense gedrywe word deur hierdie bose invloed, dat afgebreek word en geplunder word, Here, en afgebrand word. Maar dankie dat ons ook hierdie diens kan begin met die woord wat sê, ons hoef nie lafhartig te wees nie, ons moet nie lafhartig wees nie, ons het een gees ontvang, die gees van liefde, selfbeheersing en van kracht. Help vir ons, Here, om elke dag daarin te lewe, om nabij aan U te lewe, want ons het U so nodig in die tyd. Vir die mense vir wie ons bekommerd is, in die rest van die land, of ook hier in ons gemeenskap, ons bid vir elkeen van hulle, Here, elke kind van U in die gemeente, wat ook met siekte worstel, emotionele probleme, financiële probleme. Ons bring elkeen naar U toe, dat U sal voorsien en uitkomst gee, en dat U vir elkeen die kracht sal gee van U Heilige Gees. Ons is hier, Here, om U te aanbid en U naam groot te maak. Seën ons nou, wanneer ons uit die woord gaan saam lees, en saam ook gaan luister, as U met ons elkeen praat. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. 1 Korintiërs 1 vanaf die eerste vers, van Paulus, wat hier die wil van God geroep is, om een apostel van die Christus Jesus te wees, en van die broer Sosthenes, aan die gemeente van God in Korinthe, wat hij vir hom in Christus Jesus afgesonder en geroep het, om aan hom te behoort, en verder aan almal, waar hulle ook al mag wees, wat die naam van die Here Jesus Christus,
aanroep as hulle Here en ons Here. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Ek wil graag aandag gee in twee boodskappe oor hierdie verse en ook die volgende perikoop vanaf vers 4 tot 9, maar ek wil vandag net die eerste twee verse van hierdie gedeelte beklemtoon rondom die preek. Die opskrif is danksegging. Ek dank my God altyd oor julle vir die genade wat hy in Christus Jesus aan julle geskenk het. Want in hom het God julle in alles ryklik geseën, veral in die gawes van woord en kennis. Liewe broers en susters, ek het aanvanklik 'n ander preek gemaak en ons sal volgende week daardie boodskap ook met mekaar deel. Maar wat my in my hart opgekom het is, as iets slegs met jou gebeur, of as iemand sleg teenoor jou optree, hy sê jou sleg, of hy doen jou skade aan, of hy kom miskien met 'n grappie wat hy as 'n grappie bedoel, maar het maak jou seer. En ons as lidmate moet baie waaksaam wees, dat ons dit nie doen nie. Wat is jou eerste reaksie? Hoe gaan jy in die eerste plek optree? En ek vra dit spesifiek, omdat ons weet dat in 1 Korintiërs, die hele boek, kom Paulus met die gemeente praat, waar daar baie onrus was, waaroor hy bekommerd was, dinge wat hy gehoor het, wat gebeur in die gemeente, wat hom ontstel het. Hy het gehoor dat die gemeentelede sekere vrae het, en hy antwoord op die vrae, maar as 'n mens net so 'n bietjie deur die Korintiërs brief blaai, sommer net die eerste paar hoofstukke, dan lees jy hierso in die 3de hoofstuk, die oorsaak van die verdeeldheid. Jy lees ook verder van, en ek wil dit graag vir julle uitwys, die hofsake tussen gelowiges. En dan gaan hy verder weer te praat oor die vraag oor die vleis wat aan 'n afgod geoffer is. Goed, dis een van die vrae wat hulle gerig het. Maar jy weet selfs by daai gedeelte wat ons met die nagmaal behandel het, met die vorige boodskap in 1 Korintiërs 11, die pragtige gedeelte waar Paulus die woorde aanhaal van die Here Jesus, wat die brood breek en sê, dit is my liggaam, doen dit my gedagtenis, en so ook die wyn, die opskrif in daai gedeelte is, onreëlmatighede by die nagmaal. Paulus het hierdie boodskap gekry. En hoe het Paulus nou gereageer? 'N mens sou gedink het dat hy baie teleurgesteld is, ja, dat hy sou begin het met 'n hewige reaksie, so 'n sessie van om hierdie mense reg te kry, reg te ruk, wat hulle vasgevat moet word, want hulle is tog gelowiges. Hy het die gemeente gestig in die naam van die Here. En deur die Gees van God het hierdie gemeente in Korinthe ontstaan, 'n wêreldstad wat die handelsstad was van daardie tyd, waar dit wel moeilik is vir die gelowiges om te lewe en hulle godsdienst te beoefen, maar waar daar nou onderlinge stryd en konflik is. Die mens sou dink Paulus sou sê, hierdie mense moet onmiddellik reggesien word. Dit sal die eerste reaksie wees. Wat sal jou en my reaksie wees? Ons soveel moeite gedoen het, soos wat ons gedoen het om ons bydrae te lewer en baie inwoners om hierdie land op te bou, met 'n sukkelende ekonomie van soveel jare, met die pandemie wat gekom het, en nou gebeur hierdie dinge. Dit bring vrae in 'n mens se hart, dit bring ongelukkigheid in 'n mens se hart. Nou wat is jou eerste reaksie? Wat my getref het, is dat Paulus juis hier kom, wat ek wil sê, wat ek wil noem, 'n evangeliese reaksie. 'N reaksie van die waardes en die wesenlike inhoud van die goeie nuus. 'N reaksie van liefde. En hy kom dit deur in die begin,
nie met negatieve dingen te komen, nie, nie die gemeente aan te vallen, maar vir hulle te wys op drie dingen waarop hulle moet focus. En die eerste ding waarop hulle moet focus, wat ons vind in 1 vers 2, is dat hulle moet focus op hulle roeping. Daar strijd. Mensen wil mekaar naar die hof toe vat. Verder in die brief lees ons nog van die bekleierij oor die gaves. En dan wil Paulus vir hulle sê, dit is niet waarvoor jullie geroep is nie. Jullie roeping is dat jullie aan Christus moet behoort. En hij sê dit duidelijk hier in die begin, die eerste paar verse. En dit betekent dat die gesindheid en die optrede van die Here Jesus Christus die belangrijkste in hulle levens moet wees. Dit is een oproep, dit is een positieve oproep. Dit is niet om hulle uit te vreet nie, is om hulle te sê, kyk na jullie identiteit, wie jullie in Christus is, en leef volgens daar die identiteit. Want dit brengt die positieve. Als je je roeping vervul als een gelovige, dan is je bezig om op te bouwen. En dit moet ons eerste reactie ook wees. Dat ons saam sal bid en saam sal soek naar onze roeping. Zelfs in die moeilijke tijd. Wat vraagt die Heere van mij? En dan ook in die eerste paar verse, die tweede ding wat hy beklemtoon, wat baie belangrijk is, is dat ons geroepe heiliges is. En als een mens naar die woorden gaan kijken, die Griekse woorden, dan bedoel het eindelijk mensen wat aan God behoort. Heiliges wat een kant gezet is. Dit het te doen met die roeping. Maar hy wil vir al daarop wijs dat de mens moet afzien van dit wat verkeerd is. Dat de mens daarmee zal opbouwen. En hij gaat het later in die brief ook voor die gelovigen sê. Maar hij wil eerst willen sê, julle is heiliges in Christus Jesus. En die woordje heilig betekent niet dat de mens verhewe is nie. Die woordje heilig betekent twee dingen net. Jy is afgesonder van die wereld, dat is die een ding, en afgesonder vir God. En dis waarmee Paulus begin. En ek dink dit moes vir die gemeente weer geweldig baie hoop gegee het. En dis waar ons moet vasthou. Dis die voorreg wat ons het, om geroepe heiliges van God te wees. En dan die gedeelte waaroor ek later volgende week graag met julle in detail wil deel, hier van vers 4 af, kom Paulus om vir hulle te sê, onthou die rijke genadegaves wat julle van God ontvang het in Christus Jesus. En hy sê pertinent, aan daardie gaves is daar geen gebrek nie. Julle dit in oorvloed ontvang. Julle is in oorvloed deur die Here geseën. Laat dit julle hart, laat dit julle gedagtes vul. Laat dit julle in beweging bring in 'n eerste reaksie as julle teenstand en negatieve dinge ontvang. Ek gaan het volgende keer weer sê, maar in die verse van vers 4 tot 9, in die 6 verse gebruik Paulus 5 keer die naam van Christus. Om vir ons te sê, Christus staan centraal. En nog 2 keer met een hoofletter verwijs hy na hom of na hy. Broers en susters, ons moet op die Here Jesus Christus focus. Ons eerste reactie moet wees soos wat Jesus sou gereageer het. Ons eerste reactie moet wees, ja, dit is nie reg nie, dit is nie waar nie, dit moet eind kry, en die mense wat daarvoor verantwoordelik is, hulle moet rekenskap gee daarvoor, maar dat ons in ons harte naar buiten toe die evangelie sal uitdra. Die rijke evangelie in Christus Jesus van die liefde en die genade van God. Christus centraal in ons levens, dat hierdie gesindheid ook in ons levens sal wees. Ons gaan ook vir julle link gee, skakel gee na YouTube video, dele van hom. Hy is aangekondig in die begin,
oor iets wat treffend gebeur het, wat my hart baie geraak het, en ek het op die internet die volgende gekry, dis in Engels, staff in prayer outside Mabel Mall gives hope. A video showing staff members of Checkers Hyper Mabel Mall on their knees in prayer outside the center went viral Thursday morning. Videos were shared widely on social media, wherein people were seen kneeling outside the store in prayer, calling for safety and peace for all. This absolutely beautiful gesture from staff at Checkers Hyper had us all in tears, said community member and councillor Elma Nell. This really gives us hope in a time of chaos. Several stores and malls across Gauteng were hit by violent protests and looting this week. This came amidst the global pandemic and third wave of COVID-19 that had claimed many lives. This gesture of prayer together shows that even while times are tough, there is still hope for us, hope for humanity, if we can stand together as a community. Dis hierdie liefde, hierdie evangelie van Jesus Christus, wat gaan bind, en wat vir ons weer een oplossing gaan gee. Laat ons eerste gedachte, laat ons eerste hartsgesindheid, laat ons eerste woorde, ons eerste dade wees, voordat ons negatief raak, voordat ons pak slaag wil uitdeel, dat ons al weet wie is ons in Christus. Mense wat geroepen is, heilig is, mense wat die onskatbare seëninge in Christus Jesus ontvang het. Mag die Heere vir elkeen van julle ryklik seën. Dit is nie een makkelijke taak nie, want daarom het ons die Heilige Gees ontvang. Nie een gees van lafhartigheid nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. Kom ons bid saam. Hemelse Heere, dankie dat ons te midde van hierdie probleme wat ons beleef, altyd kan weet dat U deur U Gees in ons harte woon en werk. En dat U ons nie, o Gees van God, dat U nie vir ons een gees gegee het waarin ons in 'n hoekie moet van wegkruip en vir onsself so jammer moet voel nie, en lafhartig moet wees in die tyd van nood nie. Nee, U wil hê dat ons moet optree, dat reg en geregtigheid sal geskied, maar Here, dat ons ook altyd teenoor mekaar en hier waar ons moet opbou en ons vorentoe moet werk weer in ons gemeenskap, dat ons het sal doen met krag en met liefde en met selfbeheersing. Dis waartoe U vir ons roep, Here. Dis waarom ons heiliges is, dis waarom U vir ons oorlaai met ryke seëninge. Ons is, meeste van ons nog, baie geseend, Here, dat ons nie so erg getref is nie, maar in ons gemeenskap is daar mense met groot nood in hongerte, in fisiese veiligheid, mense wat nog in angs lewe, omdat hierdie opstande nog nie totaal onderdruk is nie. Wees met elkeen, Hemelse Vader. En gee ook vir ons die genade. U roep ons op om ook uit te reik in die gemeenskap. Hierdie gawes wat ons van U ontvang het, hierdie seëninge, onuitputlik om dit ook met ander te deel. En veral in hierdie tyd, mense wat nie vir U ken nie, mense wat nie vir Jesus Christus as persoonlike saligmaker, as verlosser en as Here ken nie, help vir ons, Here, vuur vir ons aan deur U Gees om hierdie boodskap uit te dra.
As ons mense sien, en ons geef hulle ietsie om te eet, om ook vir hulle die evangelie te bring, dat het kom van die Here Jesus af, dit kom van die Gees af, van die af as ons Vader, wat vir elke mens baie lief is. Ons bring alles na u toe vandag, Here, ook ons eie levens. U het vir ons geroep, u het vir ons afgesonder, u het vir ons geseën en u doen het elke dag nog, om een verskil te maak in hierdie wereld, in hierdie tyd van chaos en van onrus. U gee vir ons die krag, u gee vir ons die selfbeheersing, dat ons onsself sal inhou wanneer dit nodig is. U gee bo alles vir ons die liefde, die evangelie, om dit uit te leef. Ons bid alles in die wonderlijke naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons gaan nou weer saam sing, prachtige lied, en daarna ontvang ons die seën van die Here. Kom ons sing eens die volgende lied, saam. Van woorden als het zijn.
Ontvang die seën van die Here en beleef in hierdie week ook sy vrede, dat hy met jou is en dat hy regtig ook vir jou die genade gee en die krag gee wat jy in die tyd nodig het. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die kragtige gemeenskap van die Heilige Gees is met elkeen van julle. Amen.